As jou vertroue hoeveel keer verbreek was, of jy dra swaar omrede jy voel soveel moeite en tyd is gesteel deur mense wat jou goedheid misbruik het, is hierdie video net vir jou. So jy is dalk iemand wat 'n tipe hart het wat altyd die goed in ander probeer vind. So obviously, wanneer dit by sekere situasies kom, is jy nie iemand wat negatiewe byintensies het nie. En 'n mens wonder soms en dink, maar ek sal nie so iets aan hulle doen nie, so why would they do it to me? Hartseer gedeelte is, tyd is verlore, maar lesse is ook wel geleer. Sien, ons is nie gewaarborg dat ons nooit gaan seer kry deur mense wat vir ons belangrik is of was nie. Maar onthou vandag die storie van Dawid. Saul wou hom doodmaak, maar Dawid het steeds koning geword. Nou, betrayal mag 'n mens seermaak en dit kan jou journey delay, maar dit kan nooit jou roeping stop nie. Liefste mens, hou vandag vas aan jou koning, jou redder. Jy gaan steeds elke doel behaal.